ons wil U in verwondering kom aanbid vanoggend. Here, mag vanoggend vir elkeen spesiaal wees. En mag U mense kom ontmoet op besonderse maniere vanoggend. Here, dankie dat ons U kruisiging, U opstanding en U opvaar na die hemel kan vier vanoggend. Here, U het die dood oorwin, soos wat ons nou net gesing het. Here, ons eer U daarvoor. Dankie Jesus. Amen. Nou welkom almal, welkom by die sonsopkomsdiens en welkom by Goeie Vrydag. Dis so lekker om julle almal hier te sien. En vir die aanlyn kykers, ons het mense van Indonesië saam met ons, sien ons het ouens wat al, hulle sit ergens op die strand, seker in Australië of in Nieu-Seeland, en kyk vir ons. Mense in die hospitaal, iemand wat in Wilgers Hospitaal is, wat saam met ons kyk. En dis eintlik so kosbaar dat ons hierdie diens vir die eerste keer ook saam met ander mense op ander plekke in ander lande kan deel. Daar's iets besonders daarvan as ons Jesus se naam saam oplig. So kom ons begin. Gerrit, as jy reg is, dankie vir jou span wat in die koue en die nattigheid voorberei het en reg is vir ons. So as jy reg is, kom ons loof en prys die Here saam. Kom staan gerus en dan aanbid ons die Here se naam saam. Staan saam met ons, dankie Wouter. So 'n mooi geleentheid. En om al hierdie vriendelike gesigte te sien wat so vroeg hierso gekom het, om hierdie wonderlike oggend saam met ons te vier. Jy kon dit enige plek anders te gevier het, jy het gekies om dit hier te vier. So embrace the moment. Embrace the moment. En Hebreëus is daar die mooi gebed wat selfs die disippels gebid het, wat hulle sê, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Blessed be the Lord our God, King of the universe. Geseënd is Jesus Christus, ons koning, the King of the universe. Ons sing 'n kruis vanoggend wat ons vir hom sê, Here, ons erken, U het 'n hoë prys betaal. En ons harte wil oorloop van dankbaarheid. So daar wees, maak jou oë toe en sensiteer dit jou hart om te sê, Here, dankie. Dankie vir wat U vir ons gedoen het. As dit nie vir U was nie, koning, het ons nie 'n verhouding met die Vader gehad nie. Kon ons nie daai liefde beleef nie. As dit nie vir U was nie, kon ons nie op 'n bonatuurlike manier U liefde in ons families beleef nie. As dit nie vir U was nie, koning, het ons nie Jesus in ons gemeenskappe kon beleef nie. Dankie Jesus Christus. En vanoggend kom ons en ons wil tot die beste van ons vermoë, ons liedjies, ons woorde, ons melodie kom opdra aan U, ons koning. Jesus, You are my King. Here, en ons wil vanoggend kom sê, Jesus, have it all. So daar wil jy, as jy net vir 'n oomblik jou hand in die lug steek en sê, Jesus, have it all. Jesus, have it all. Kan ek jou hoor dit hardop sê? Jesus, have it all. Hoor U dit, Here? Ons gaan dit nog 'n keer hardop sê. Jesus, have it all. Jesus, have my heart, my will, my soul. Jesus, have my hopes, my dreams, my world. With joy I lay it down, with joy I cast my crown. Jesus, have it all. To You I bring my praise, my lips, my song, a living sacrifice as one reborn. Your life is now my own. Your will is what I want.
Jesus have it all. We'll sing Jesus have it all. Jesus have it all. Jesus have it all. To you belongs the glory, the praise of all the world. Jesus have it all. Jesus have it all. All blessing and all honor, all majesty and all. Jesus have it all. Sing with Jesus. Jesus have my heart, my will, my soul. Jesus have my hopes, my dreams, my world. With joy I lay it down, with joy I cast my crowns. Jesus have it all. To you I bring my praise, to you I bring my praise, my lips, my song, a living sacrifice, as one reborn. Your life is now my own, your will is what I want. Oh Jesus, Jesus have it all. Jesus have it all. Jesus have it all. To you belongs the glory, the praise of all the world. Jesus have it all. Jesus have it all. All blessing and all honor, majesty. Jesus have it all. Oh, Jesus have it all. Jesus have it all. To you belongs the glory, the praise of all the world. Jesus have it all. Oh, Jesus have it all. All blessing and all honor, majesty and all. Jesus have it all. Yes, Jesus have it all. Kom ons sing dit nou vir die kore. As ons sê, Jesus, you are my King. Say it. Jesus, you are my King. Jesus, you are my King. Jesus, you are my King. Awesome. You are my King. Jesus, you are my King. You are my King. Sing it out. Jesus, you are my amazing love. Amazing love. How can it be? You're my King, you died for me. Amazing love. Amazing love. I know it's true. It's my joy to honor. Amazing love. Amazing love. How can it be? You're my King, you died for me. Amazing love. I know it's true. It's my joy to honor you in all I do. I honor you, yes. In all I do, I honor you. Kom ons steek ons hande in die lig en ons sê, Jesus, you are my King.
Jesus, you are my King. You are my King. Jesus, you are my King. Jesus, you are my You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You're worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy.
Here, dankie dat U getrou is, en soos wat die son nou opkom, so is U getrou. U wat die son geskape het, en getrou is in die goedertierenheid, getrou is in die goedheid vir elkeen van ons. Dankie Here. Neem so 'n oomblik terwyl ons net so in aanbidding is. En kyk net soos wat die son so opkom, kyk net vir die sonsopkoms. En in jou hart, ons neem net so 'n oomblik om vir die Here dankie te sê. Here, dankie dat U getrou is. Here, U is getrou vir elkeen van ons. Here, U is die een wat vir ons uitkoms gee. Here, dankie dat as ons so na die son kyk wat opstaan, opgelig word, wil ons U vir oggend met alles kom oplig. Ons eer U, Jesus. Bly so in aanbidding en dan kan jy gerus sit. Ek wil graag hê dat ons die offergawe opneem en Here, dankie dat as U getrou is, dan kan ons ook vir U uit dankbaarheid met oorgawe sê, Here, ons wil U loof vir U getrouheid. As deel van ons aanbidding wil ons graag ons offergawes en ons tiendes vir U kom gee en kom sê, Here, ons aanbid U want U is getrou. Ons gee met blymoedigheid want U het alles vir ons gegee. Dis wat ons vandag saam vier. Dankie Jesus. Dankie Here. So ek wil jou nooi, ons gaan nog so verder aanbid. Bly net so sit en kom ons aanbid die Here verder saam en dan gaan die dansers net nou hier voor wees aan die einde van die aanbidding. Dankie Gerrit. Want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlijk U grote naam. Ons almal ken die woorde, is net saam. Dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U. U siel word mens in ons gebroke wêreld kom vestig hy sy konings heerskappy. Staan saam met ons.
the blood of Jesus. Dankie Koning Jesus. Kan ons vir Here 'n groot handeklap gee net om te sê ons eer U Jesus. Ons eer U, ons Koning. Amen. Ek wil begin vandag. Here, dankie dat ons die woord kan oopbreek en saam net op hierdie goeie Vrydag uit U woord uit ook kan hoor wat U tot elkeen van ons harte wil spreek. Dankie Jesus. Amen. Ek wil begin met 'n storie saam met jou deur te gesels wat Jesus goed geken het en ook na verwys het so 2 of 3 keer. En dis die storie van hoe die ouens deur die woestyn getrek het en op een of ander stadium ontevrede geraak het met die manna en die kwartels wat hulle gekry het, wat die Here vir hulle gestuur het. 'n Manna beteken letterlik wat is dit? Uit die hemel uit. En die Here het hulle gevoer uit die hemel uit. Maar stel jouself voor, jy eet dieselfde kos vir 40 jaar lank. En daarom noem hulle dit toe die elendige kos in Numeri 21 en hulle raak vies en hulle begin moan en kerm soos enige iemand maar begin kerm en moan oor goed wat jy van die Here afkry en aangewoond raak. En toe kom daar slange tussen hulle en die slange begin hulle pik. En op een of ander stadium vra Moses in hierdie hele, jy moet verstaan, daar was 600,000 mans. So daar moes tussen 2 en 3 miljoen mense gewees het as dit nie meer was nie. En stel jouself voor, hulle word gepik deur slange. 3 miljoen mense is baie. Die Here gee vir Moses 'n plan en hy sê, as jy so kruis het en 'n koper slang daaraan sit, en almal kan opkyk na die koper slang, want dit was 'n slange wat hulle gepik het. As jy kan opkyk na die koper slang, dan gaan jy genees word. Die wat nie by die slang op kon kyk na die slang nie, het gesterf. Daarom het almal nader gekom en het moeite gedoen. Die mense wat gepik was en teruggegaan het en gesond is, het ander wat siek was en gepik was gaan haal en na die koperslang toe gevat en gesê, al wat jy moet doen is, kyk net na die slang. En dan was jy genees. En die Here verwys daarna in Johannes 3 vers 14 tot 15 en sê, net soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo die ewige lewe kan hê. Hy's besig om met Nikodemus oor wedergeboorte te praat. Dan sê hy, net soos wat hierdie Israeliete na die slang toe moes kyk en hulle was genees, moet ons na die een kyk wat verhoog gaan word. Op daai stadium, jy moet verstaan, die enigste manier wat iemand in die Romeinse tyd verhoog kon gewees het en gesterf het, was deur 'n kruisdood. Deur 'n dood aan 'n vloekhout, 'n galg waarin jy in 'n hout gehang het, of jy was deurboor met 'n stuk hout en jy het so gesterf. Maar op enige manier wat jy opgelig was, was dit 'n vloekdood en het jy eintlik gesterf op 'n afgryslike martel manier. En nou gebeur dit so dat die Here sê ek gaan verhoog word. Hy sê verder en dis die teksvers van vandag in Johannes 12, die donderdag aand voordat hy die Vrydag gekruisig is, as hy met sy disippels gesels, dan sê hy, en ek, as ek van die aarde af verhoog is, sal ek almal na my toe trek.
En dis waaroor ek vanoggend met jou wil gesels. Is dat hy sê, dat as hy verhoog word, sal hy almal na hom toe trek. Dis hoekom jy vandag hier is. Jy's nie hier omdat ons boereworsrolle net nou gaan eet nie. Jy's nie hier om een of ander rede, miskien het iemand jou saamgetrek hiernatoe, miskien het jy al die pad van Steelpoort afgekom om na jou kinders te kom kyk hoe speel hy gitaar, maar eintlik het jy gekom, want Jesus Christus trek almal van ons na hom toe. En net soos wat die ouens in Israel in die woestyn na die bronsslang moes kyk, moet ek en jy vandag opkyk na die kruis, na die een wat opgelig was, en sê, Here, ons glo in U, en dan word ons gesond van die sonde wat ons gebyt het. Die sonde waaraan ons siek is. So as Jesus hier sê, as ek gaan ek van die aarde af verhoog word, dan praat hy in die eerste plek oor sy dood, oor sy kruisiging. Hy gaan verhoog word, letterlik opgetel word, vasgespijker word aan 'n kruis, en opgetel word om daar te sterf vir my en jou. Hy word verhoog aan die kruis. En aan die kruis, terwyl Satan dink, hy het oorwinning behaal deur Jesus Christus finaal dood te maak, behaal hy eintlik 'n oorwinning deur sy lewe neer te lê vir my en jou. En deur sy bloed het daar vergifnis van sonde gekom vir my en jou. Elkeen van ons se sondes het hom aan die kruis gesit. En ek wil vandag vir jou sê, dis nie net die Romeine wat Jesus gekruisig het nie. Jy het Jesus gekruisig. Jou sonde het veroorsaak dat hy aan die kruis moes hang. En ons praat in teologie van the great exchange. Hy vat jou sonde en gee jou sy genade, sy regverdigheid, sy geregtigheid. Hy maak jou skoon. En dit is die aanloklikheid van die kruis. Dis hoekom ek en jy na die kruis toe aangetrek word. Jesus Christus, ons verlosser, die een wat sonde op hom vat en vir my en jou sy heiligheid, sy geregtigheid, sy verhouding met die Vader kom gee en kom sê, jy staan nou reg met die Vader soos wat hy gestaan het. As hy opgelig word, dan trek dit ons nader. Romeine 2 vers 4 sê dit so, dis die goedheid van die Here wat ons tot bekering lei. Nie wette nie, nie reëls en regulasies nie. Ons is nie besig om vandag of enige tyd in kerk vir mekaar te moet sê, dit moet jy doen en dit moet jy nie doen nie. Kerk is nie 'n plek van moets en moenies nie. Kerk is 'n plek waar Jesus opgelig word. Die kruis opgehou word en ons vir mekaar gesê het, iemand het vir ons sondes gesterf en ons volg hom nou ten volle in dankbaarheid en liefde. Dis ook hoekom ons glo in 'n kruis en nie 'n krusifiks nie. Die verskil tussen 'n krusifiks en 'n kruis, die Katolieke glo in 'n krusifiks, iemand op 'n kruis. As jy 'n kruisie het met iemand op, ons protestante glo nie daaraan nie. Doen weg met hom. Gooi hom weg. Dis nie deel van wie ons is of wat ons glo nie. Dis wat iemand anders te glo. Ons glo, deel van die boodskap wat ons het is, die kruis is leeg. Die kruis is leeg. Wat meer is, die graf is leeg. Dis vir my so wonderlik, daar staan in Matteus 28 vers 5 tot 6, hy is nie hier nie, hy het opgestaan. En ek het die voorreg gehad om na die tuingraf toe te gaan, en op die deur, daar so 'n houtdeur by die tuingraf, wat hulle net moes toemaak om die wind en die weer uit te hou, en daarop gestaan,
hy is nie meer hier nie. Hy het opgestaan. En ek besef wat 'n voorreg dat hy nie net gerig is, opgelig is aan die kruis nie, maar hy's ook opgelig uit Sheol, uit die graf, uit die dood vir jou en my. En vir elkeen van ons behoort dit 'n aantrekkingskrag te wees. In Prediker 3 vers 11 staan daar so 'n mooi skrif. Hy sê, elkeen van ons is eintlik gemaak met ewigheid in ons harte. Ons is gemaak om ewig te lewe. En toe het die sondeval gebeur, en jy het sonde gedoen, en daarom is jy ook onderhewig aan die dood. Maar gelukkig het iemand die dood oorwin. 1 Korintiërs 15 sê, hy is die eersteling wat uit die dood uit opgestaan het, en omdat hy uit die dood uit opgestaan het, weet ek en jy, dat ek en jy eendag uit die dood uit gaan opstaan. Weet ons, die dood het nie 'n houvas op ons nie. En daarom is hierdie oplig, hierdie tweede oplig van hom, die eerste oplig was aan die kruis, die tweede oplig was uit die graf, is dit eintlik vir my en jou 'n stuk oorwinning, saam met Jesus Christus. Dis iets wat ons wat ewige lewe in ons harte het, vir mekaar sê, Here, ons hunker daarna om nog steeds ewig te lewe, en nie vir ewig in die dood te wees nie. Baie keer dan dink ek aan daai beeld, soos 'n vis wat jy uit water uithaal. Jou lewe nou op aarde is soos 'n vis wat jy uit water uithaal. As jy al ooit 'n vis gesien het, hy hap so. Ek weet daar's 'n paar van julle wat se karre reg staan, julle is op pad viswater toe. Jy gaan dit weer sien. 'n Vis hap so. Terug na die water, hy hap so lig. Ek en jy in hierdie lewe hap so na die ewige. As jy wil weet of ons hap na die ewige, kyk hoe probeer mense jonk lyk. Hulle doen alles met gremering en mooi goedjies om jou hare toe te maak of jou bles weg te kry of whatever. Maar weet jy wat, ons is in 'n verganklike liggaam, maar ons is nie gewoond daaraan nie. Ons hou nie daarvan nie. Ons wil eintlik deel van die ewige wees, want dis waarvoor ons gemaak is. Dis wat Prediker 3 vers 11 sê. Jy's gemaak vir die ewige lewe. Die goeie nuus is, die een wat opgelig is, die een wat verhoog is, trek jou daarom aan na die ewigheid toe. Na die ewige lewe toe. Hy is lewe en lewe in oorvloed. Hy's opgelig aan die kruis. Hy's opgelig uit die graf. En die graf is leeg. Ons getuig nou nog daarvan. Maar hy's ook opgelig toe hy opgevaar het na die hemel. En in hierdie tyd, ons gaan hemelvaart oor 'n hele paar dae, bietjie meer as 'n maand vier, en in hierdie tyd dan vier ons in die eerste plek die kruisiging, Goeie Vrydag, dis die hoogtepunt van ons as Christene, se bymekaar kom, se hele wese. Kersfees is nie ons grootste fees nie. Goeie Vrydag is. Ek weet die wêreld sorg dat Kersfees voel soos die grootste fees van 'n Christen. Maar dit is nie. Goeie Vrydag is. Ons vier die oorwinning oor sonde wat ons gebik het soos 'n slang. En wat ons eintlik laat sterf. Ons het deur genade ewige lewe in hom. En dis wat ons vier vandag, Sondag, vier ons die opstanding van Jesus Christus. Elke Sondag. Daar's een fees wat so groot is, ons vier dit nie net eenmal 'n jaar nie, ons vier dit eenmal 'n week. En dis die opstanding van Jesus Christus. Dis hoekom ons Sondag by mekaar kom. En as iemand vir my vra, hoekom kom ons nie Saterdag op 'n Sabbat by mekaar nie, dan sê ek, want ons vier die dag van die Here, die dag wat die Here die dood oorwin het. Ons vier dit weekliks. Hy het toe gerus, hy het al sy werk klaar gedoen, en daarom is Sondag ons rusdag, en werk ons vanuit ons rus. Ons werk nie soos in die Ou Testament vir ons rus vir die Sabbat nie. Twee heeltemal verskillende maniere van lewe.
En ons sit in opgewondenheid en besef, hy is verhoog uit die graf, maar hy is ook verhoog deur na die hemel op te gaan. As sy disippels daar voor hom staan in Handelinge 1, dan gaan hy op na die hemel, daar verskyn 2 engele en sê, hy sal terugkom, hierdie Here van julle gaan terugkom, net soos wat julle hom gesien gaan het. En vir my en jou is dit die grootste vreugde, dat hy sit aan die regterhand van die Vader, soos Efesiërs 1 sê. En as hy sit aan die regterhand van die Vader, is dit wat my en jou aantrek na hom toe, is dat hy ons voorspraak is. Dat hy ons toegang gee tot die troonkamer, tot die Vader se teenwoordigheid. Ek en jy mag na die Vader toe gaan, met ons gebede, met alles wat in ons moeilik is en worstel, elke ding wat ons voor die Here kom hou, vat die Here en hy vat ons gebede na die Vader toe. En dit behoort vir jou aan te trek na die Here toe. As die Here hier in Johannes 12 sê, as hy opgelig word, sal hy almal aantrek. Sê vir die vissermanne, soos wat julle die visse met die net nader trek, sal ek almal op 'n bonatuurlike manier na my toe aantrek, as ek opgelig word. So ek wil afsluit met dit. Ek en jy, ons werk nou, ons moet hom oplig. In alles wat ons sê, en alles wat ons doen, behoort ons die Here op te lig. Wanneer jy die Here oplig, dan trek hy ander mense wat hom nie ken nie, na hierdie lig toe. Soos 'n mot na 'n lig toe aangetrokke word, op een of ander manier, dis in sy DNA. Soos daar in ongeredde mense wat in die duisternis is, as hulle die lig in jou sien, van Jesus hoor, al wat jy behoort te doen, in jou lofprysing, in jou lewe, en alles wat jy doen, om Jesus op te lig. As jy hom oplig, trek hy mense na hom toe, en sê mense, ek wil hê wat jy het. Ek wil die een dien wat jy dien. Vertel vir my van hom. As ek dink daaraan, dat Jesus, ek wil vir julle hierdie skrif in Filippense 2 lees, my geliefkoeste stuk, en ek wil hiermee afsluit. Laat dan die gesindheid wat daar in Christus Jesus was, ook in julle wees. Wees ook so. Hoewel hy in die gestalte van God was, het hy gelykheid aan God nie beskou as iets om aan vas te klou nie. Maar hy het homself daarvan leeg gemaak, deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan 'n mens gelyk te word. En toe hy in die vorm van 'n mens verskyn het, het hy homself verneder. Ons het vir mekaar aan die begin van die vastyd. Ons is aan die einde van 'n 40 dae vas. En ek wil vir elkeen van julle sê wat saam gevas het vir hierdie dag, vir hierdie Paasfees. Well done. Mooi so. Kan ons vir die Here eer? Kom ons gee vir die Here 'n handeklap vir hierdie vastyd wat saam is. Ek kuier hierdie week by iemand, hy sê vir my, ek het 17 kilogram verloor. Hy is hier ergens in hierdie vastyd. Prys die Here vir dit. Ek hoor van mense wat geestelike deurbrake gehad het. Ek hoor van genesings wat plaasvind. Ek hoor dat die Here bonatuurlike goed kom omdraai. Ons het gevas vir deurbrake en ons het deurbrake ervaar. So dit wat ons vir mekaar toegesê het is, die Here kan jou nie verneder nie. Jy moet jouself nederig maak. Die Here het homself nederig gemaak, vers 8, deurdat hy gehoorsaam geword het tot die dood toe, ja, tot die dood aan die kruis. Daai eerste 3 verse is die afwaartse kurwe van Jesus se lewe, maar nou gaan dit op. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom die naam geskenk wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elke knie sal buig
van diegene in die hemel en op die aarde en onder die aarde, en elke tong sal bely, Jesus Christus is die Here tot eer van God die Vader. Besef jy dat jou vriende, jou familie, die mense om jou wat nie die Here ken nie, gaan eendag wel met hulle mond bely, Jesus Christus is die Here. Hulle knieë sal wel buig, al is dit te laat en gaan hulle in die hel opeindig, want daar gaan 'n oordeelstroon wees. Mag dit in jou brand, om die ouens wat in duisternis is, na die lig toe te bring, aan te lok deur Jesus se naam groot te maak. So kan ons 'n oomblik neem. Miskien sit hier iemand vandag wat sê, hoor, ek wil my lewe aan die een kom oorgee wat verhoog is. Verhoog is aan die kruis, verhoog is uit die graf, verhoog is en na die hemel toe opgegaan het. Ek wil my lewe aan hom kom oorgee. En vandag is 'n wonderlike geleentheid. Die Here het 'n afspraak met jou terwyl jy hier in die sonnetjie sit. Kom ons bid saam. Maak toe jou oë. Here, die van ons wat U reeds ken en al klaar tot U aangetrek was en nou hier is, wil saam met ander wat hier is en vandag dalk vir die eerste keer aangetrokke tot U is. Here, ons wil kom saam bid. Ons bely ons sonde en sê, Here, jammer dat ons sondig teenoor U. Here, ons sonde het ons weerhou van U. 'n muur gevorm tussen ons en U. Here, ons is jammer daaroor. Ons bely dit voor U. En Here, nou kom vra ons dat U daai omskakeling sal doen. Dat U my sonde op U sal vat en vir my U heiligheid, U regverdigheid, U reg staan met die Vader sal teruggee. Here, en as ons dit kom bid, en ons kom stel ons hoop op die kruis, kom verklaar ons ook vanoggend weer almal opnuut. Jesus, U is ons koning. U sit aan die regterhand van die Vader. U regeer. By U is alle mag en alle autoriteit. Here, ons onderwerp onsself aan U. Here, soos die man wat aan die kruis langs U gehang het, kom vra ons U, dink aan my vandag. Here, ons kom stel ons hoop in U, en ons kom stel ons onderdanig aan U, en ons sê, Here, wees U ons verlosser, wees U ons koning, ons sal U gehoorsaam, ons sal U volg. Here, dankie dat U wat die koning van die konings is, nou beloof dat as ons hierdie gebed gebid het, ons met U in 'n ewige verhouding sal staan. Here, dankie dat dit is waaroor die kruis gaan. U verlossing. En Here, as ons nou saam nagmaal gaan gebruik, ek vra dat die diakens die nagmaal sal voorberei vir ons. Here, mag ons in 'n tyd van aanbidding ingaan, om net nagmaal saam, as 'n gemeente, ons 40 dae vas te breek, waar ons onsself nederig kom maak het voor U. Ons afhanklikheid, ons honger na U kom besef het. Here, mag ons dit saam breek met brood en wyn, soos wat U dit bedoel het. Here, op daai donderdag aand in die bokkamer het U die paasmaal verander in die nagmaal. Het U iets wonderliks kom doen om te sê, as julle hierdie brood proe, dink aan my. As julle hierdie wyn drink, besef my bloed is vir julle vergiet. Dankie Jesus, dankie Here. Ons gaan jou vra dat jy gaan nagmaal haal daar by die middelste tafels. As jy een uit die gesin kan gaan nagmaal haal, sal dit so bietjie makliker wees.
So hier gaan 'n bietjie van 'n geskarrel wees. Ons gaan intussen tyd net so 'n bietjie aangaan met aanbiddingsmusiek, kry vir jou nagmaal en dan kom sit jy weer met die nagmaal, dan gaan ons dit saam gebruik. Dankie Gerrit. Kom ons sing so net. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes. Ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind. O Heer, U sorg verklein, vergroot vir alles, en U sorg dag na dag vir my kind. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik U grote naam. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al U werke elke dag aanskou. Die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe U dit elke dag so onderhou. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. O heerlik Heer, U grote naam. U seun word 'n mens in my gebroke wêreld, kom vestig Hy sy koning heerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier
gebreek het, hy bring weer hoop en redding ook vir my. Dan moet ek juig, dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik hier U grote naam. Here, ons kom eer U dat ons saam nagmaal kan gebruik. En Here, as ons hierdie nagmaal gebruik, dink ons aan 'n leë kruis, 'n leë graf en 'n genade troon waar U sit. Want U het klaar gewerk. U werk as die hoëpriester is gedaan. Here, dankie dat ons net so brood saam kan breek en kan sê, Here, dankie vir U liggaam wat aan die kruis vir ons gesterf het. Ons eer U, Jesus. Kom ons eet saam die brood. Here, dankie dat U bloed vir ons vergiet was, sodat ons sonde totaal en al skoon gewas kon word. En dat ons nou in U oë skoon kan staan. Here, partykeer begryp ons verstand dit nie eers nie, maar U maak ons rein. En ons wil dit weer opnuut kom vier, ons wil dit weer opnuut geestelik kom sê. Here, U bloed maak ons skoon. Dankie, Jesus. Here, dankie ook dat daar genesing in die bloed van Jesus is. En dat as ons saam hierdie nagmaal gebruik, kom bid ons vir genesing in liggame, genesing in verhoudings. Here, genesing in harte. En ons vra dat U mense sal aanraak. Dankie, Jesus. Dankie, Here. Dankie, Here. Voordat ek die seën uitspreek, wil ek een of twee praktiese goed net vra. Ons gaan die pretloop daar voor die kapel begin. Die pretloop gaan iets besonders wees. Ons gaan ook by sekere stasies stop en ek dink dit gaan 'n bietjie meer as net 'n pretloop wees. Ons wil julle daarvoor uitnooi. En dan as jy kos bestel het, is die bestellings kan jy dit optel by voor die kantoor se stoep, die groot huis daar. Daar braai die jeug al vir ons die boereworsrolle en kry alles reg. Daar's ook wraps, hoenderwraps en jy kan dit daar gaan optel 8:15. So 7:45 gaan ons die pretloop hê, 8:15 kan jy jou kos gaan optel. En dan wil ek julle ook herinner dat Sondag preek Dr. Isak Burger hier op Opstanding Sondag. Ek sien baie uit daarna. Ek dink dit gaan 'n besonderse Sondag wees. So nooi iemand saam, bring iemand. Ek geniet hom elke keer as hy preek. So hy gaan hier wees Sondagoggend 9:00, Dr. Isak Burger. Kom ons sit so. Steek jou hande uit en ontvang die seën van die Here. Here, dankie dat ek die gemeente kan kom seën. En Here, soos wat die son op hulle skyn, so skyn U goedheid en U genade op elkeen. Mag hulle die liefde van God ons Vader ervaar en beleef in hierdie paastyd. En Here, mag hulle besef, dis omdat U met ons genade het, dat die kruis leeg is.
en die graf leeg is en U op die genade troon sit vir elkeen van ons. En Here, mag ons dan deur die krag van die Heilige Gees U naam bly oplig, die naam van Jesus, die naam bo alle name, en dat ons Jesus sal uitleef en ander mense na hom toe sal aantrek. Dankie Jesus. Amen en amen. Dankie julle, kom kuier gerus saam met ons daar by gras. Ons gaan voor die Lapa as gemeente saam kuier. As jy dit nie beplan het nie, dis nog nie te laat nie, kom kuier saam met ons en spandeer net tyd saam met ons daar by gras. Dankie.